Lande Versaligheid, deur Marley Groenewald. Ah, daar is Tannie. Het Tannie iets nodig? Rena vee met die achterkant van haar hand die sweet van haar voorkop af. Nee, dankie, kindjie, sê Cora. Ek kom kyk net of ek nie vir jou hand kan gee in die kombuis nie. My hand is daar nog bruikbaar, al is my heupe en knie verby hul rakleeftyd. Tannie hoef vandag regtig niks te doen nie. Anna het geskil wat geskil moet word, die eend is in die oond en ek maak groente en geel rys. Ons sal Tannie vir ete kom roep. Vir Cora klink dit soos 'n duidelike versoek om nie in die pad te wees nie. Druipstert stap sy woonkamer toe. Sy het eindelijk gehoop Rena nooi vir haar om by die kombuistafel te kom sit vir 'n lekker geselsie, maar die kind hardloop so rond met te veel nog om te doen voor die gaste vir ete opdaag. Sy wil graag uitvra oor Suna se nuwe werk en Pieter se eerste op universiteit en hoe dit met Simon se rugbyloopbaan oor see gaan. Maar sy weet wanneer sy aan die pad is. Cora tel die tydskrif op en blaai na die blokraaisels, maar gedagtes dwaal. Sy neem haar kiri en stap buitentoe. Op die stoep is 'n lang tafel reeds spoggerig gedek. Rena se mooiste borde, messe, goed en wynglase laat alles feestelik lyk. Dis hoe Rena daarvan hou om vir besonderse geleenthede te onthaal. Anna kom met spierwit gestyfde servette uit wat sy vir elkeen onder sy klein bordjie plaas. Net in geval die wind opkom, ou mevrou, verduidelik sy. Dis reg so, Anna, die tafel lyk bitter pragtig. Komplimenteer Cora haar. Sy brand om te vra wie genooi is, maar Anna stap vinnig na binne. Cora kry die blink gedagte om 'n paar blommetjies in die tuin te pluk vir ekstra kleur op die tafel. Sy sukkel versigtig by die trap af en moet mooi buk by die blomme akker om nie haar balans te verloor nie. Ja, dink Cora, alles het verander toe sy die ellendige heupvervanging moes ondergaan, na haar val reg voor die kothuis. Toe sy haar kom kry, lê sy plat op die grond en sy kon nie weer reg opkom nie. Die operasie was nie suksesvol nie en snags knaag die pyne. Maar niemand sal oor kla nie. Sy besef ook lankal haar gehoor is nie meer so skerp nie, veral wanneer die familie gelyk praat. Dan mis sy die gesprekspunt en wanneer hulle lag, voel sy dikwels uitgesluit. Die afgelope 20 jaar woon sy by Rena en Dolf hier op die plaas. Nou verlang sy skielik na daardie beginjare. Ek wil my woonstel verkoop en na 'n aftree oortrek, het sy hulle destyds ingelig. Oor my dooie liggaam, Tannie. Ons het vir moeder beloof ons sal eendag Tannie omsien. Tannie kom na ons toe en dis afgespreek. Cora onthou hoe lekker het destyds was om in die kothuis langs haar susters kind se groot plaas op stal te kon intrek. Toe was sy nog hups en aktief deel van die gesinsbedrywighede. Sy het die kinders leer swem en lang en saam met hulle op die plaas en die berge ingestap. Elke jaar was daar trots om die spensrakke vol te pak met bottels vol ingelegde vrugte en konfyt van elke liewe soort. Saam met Anna het sy die perskes gedroog en die vyrolle gemaak waar die familie so lief is. Maar later is die vrugtebome uitgekap weens 'n siekte. Jaar na jaar is 'n paar boeke geskiet en geslag tydens die wintervakansies op die wildsplaas. Dan moes Cora die jonges touwys maak met biltong sny. Die gekorsvel om die vleistafel en die sagte gedreun van die worsstopper klink nog helder in haar geheue. Daardie plaas is intussen verkoop toe dit duidelik word die seuns wil nie meer boer nie. Nou is die kinders groot, uit die huis en twee is sommer ook landuit. Hulle kom net vir spesiale geleenthede kuier, soos met Kersfees. Vandag voel sy behoorlik soos 'n toeskouer, eerder as een van die span. Verlede week was sy nog goed genoeg om die ellendige harde koeiers te help skil, maar vandag is haar hande die Rena aan die saligheid beloof. Sy voel oud en nutteloos en eenkant toe geskuif. Met 'n hand vol angeliere sukkel sy terug en loop Rena aan die gang raak. Ek soek net twee blompotjies vir die tafel, Rena, sê Cora versigtig. Sit die blomme gerus in Tannie se kamer. Ek het reeds vir tafelversierings gesorg, keer Rena. Wat is die okasie vandag? Ag, sommer dit vir die lekker Tannie, antwoord Rena en haas voortstoep toe. Cora hoor 'n motor stilhou en direk daarna Rena se gille, maar dis gille van louter plesier. Ag, hoe wonderlik! Weer gaan om Rena se vreugde oor die plaaswerf. Welkom julle! Toe Simon, Suna en Pieter oomblikke later ingestap kom en Cora kom groet, is sy skoon oorstelp.
Wat maak die kinders dit het van die jaar hier? Dan is het waarom die tafel so mooi gedek is. Wat een verrassing. Cora krap desperaat in haar geheer rond. Verjaar iemand dalk. Is haar kop nou regtig besig om haar in die steek te laat? Suna kom druk haar styf vas en lyk soos 'n model in 'n modieuse pakkie. Dis so voorreg aan die Cora, sê sy aangedaan. Voor Cora kan vra na watter voorreg sy verwys, kom Rokkel Dolf sy dogter af. Dag sê, my liefste tannie, groet Pieter. Dag sê my liefste tannie, groet Pieter haar hartlik en druk haar styf vas. Ek wou hierdie dag vir geen geld ter wêreld misloop nie. Groet die gespierde Simon en druk amper haar asem uit. Cora is nou nog meer in die war. Dit gons om die eettafel en Cora vergeet kortstondig van haar vroeëre gevoelens. Sy kyk haar familie een vir een deur en dink aan die goeie jare saam met hulle. Hulle is die gesin wat sy nooit gehad het nie. Dolf en Rina se kinders is letterlik soos haar eie kleinkinders. Om hulle vandag al drie om die tafel te sien is so spesiaal. Toch bly broei die krapperige gevoel. Die operasie was wel 'n terugslag, maar sy voel nog heel kapabel om 'n nuttige en sinvolle bydra in en om die huis te lewer. Miskien moet sy 'n familievergadering belê, sodat sy die saak in die reine kan bring. Sy weet presies wat sy gaan sê. Ek dink, sal sy begin, daar is baie te sê vir die Eskimo's en ander volke se tradisies om hul ou mense die wildernis in te stuur om elders te gaan sterf wanneer hulle nie meer nuttig is nie. Dit is nou iemand soos ek. Ek het nutteloos geword. Ek mag nie eens meer in die kombuis help of blom op die tafel sit nie. Nee wat, julle moet my nou maar 'n dag se water gee en my neus in 'n rigting druk en my groet. Dit is wat sy sal sê. Sy sluk aan die knop in haar keel. Tannie Cora is so stil, sê Dolf, wat oor kan die tafel sit. Voel tannie jou kai? Dankie Dolf, ek markeer niks. Ek sit en dink maar net oor die ouderdom. Cora lê ekstra klem op ouderdom en sien dit as 'n moontlike opening vir haar toespraak. Sou die familie haar die geringste aanduiding gee? Maar sy wag verniet. Almal se oë is eerder vol liefde op haar gerig. Ouderdom? Van watter ouderdom praat tannie? Almal lag saam Dolf. 'N koor van komplimente vir Cora zoom skielik om haar sensitiewe ore. Woorde wat sy nie behoorlik kan uitmaak nie. Sy sukkel om verby die ellendige gesuis van die tinnitus enigiets te verstaan. Haar hart sit op loop. Die gesigte begin vooraf sweef en almal se monde beweeg in stadige aksie. Haar hande voel skielik klam. Tannie, gee gou 'n bietjie water, gebied Rina. Cora drink dit dankbaar en bly so sit tot haar hart bedaar. Sy was nog nooit een om die aandag op haarself te vestig nie, maar vandag het sy dit behoorlik reg gekry. Verskoon my, kry sy dit eintlik uit. Miskien moet ek maar 'n bietjie gaan lê. Cora skuif haar stoel agteruit en Pieter snel haar te help. Nie so haastig nie, tannie, sê hy en maak keel skoon, sy arm beskermend om haar. Tannie, begin hy, ons het dit so waar gekry om op hierdie spesiale dag almal hier te kan wees. Dit was maar 'n gesukkel om Simon hier te kry, om van Suna nie eens te praat nie. As die jongste is dit my voorreg om op hierdie besonderse dag 'n huildronk op tannie in te stel. 'N huildronk? Op my? Hoekom? Dis mos nie my verjaardag nie. Ek sou dit daarom seker onthou het. Nee, dis nog meer spesiaal. Cora kyk die jong man vraend aan. Die deur gaan oop en Anna kom uitgestap met 'n breë glimlag en 'n koek met 20 brandende kersies daarop. Tannie Cora, vervolg Pieter, dis vandag presies 20 jaar dat tannie hier by ons bly. Hoe kan ons ooit dankie sê vir al tannie se insette as ons tweede ma? Tannie het ons gehelp grootmaak en is steeds ons rolmodel, veral oor hoe 'n mens die ouderdom moet benader. Grasieus, rustig, altyd met 'n goeie skeut. Tannie het ons help grootmaak en is steeds ons rolmodel, veral oor hoe mens die ouderdom moet benader. Grasieus, rustig, altyd met 'n goeie skeut humor en altyd behulpsaam. Beslis nie iemand wat haar hande aan die saligheid beloof het nie. Hoor, hoor, beaam die familie. Rina knip oog vir haar. Die glasies klingel die heldronk. Op tannie Cora! En Cora klingel haar glas 'n ekstra skoot uit dankbaarheid dat sy nie 'n Eskimo is nie.